Good morning, ons pak. Ek het nie klere aan nie. Wat maak jy? Jy het al What die you bek aan. doing? Fam? Ja, jy stuur reg in die video nie. Ons pak, dis my favorite activity mos. Sorry, daar's nog foundation op my gesig. Hoe gaan die dinge vanoggend? As julle wil weet. Hierdie is 'n perfekte representation van hoe die oggend so ver geloop het. My sak het se zip het gestrip. My tas was overweight. So toe moes ons alles disperse tussen ons. Which there wasn't much space to do. Sorry, daar was verkeerd geshoot. So wat nou? Nou moet ons ons tasse hier los en uittrek, maar my hele boks 200 cotton buds het van die bed afgeval. Dis fine, ek sou dit hier los anyhow, maar dis is Ons kan dit nie so los nie. om skoon te maak. So al die shame, die botteltjie met my bly. Hulle het dit vir ons geskenk in by ons cabin die eerste dag. Ons never used it. Terlins het dit kak anyway. So nou die sak het gestrip, so nou moet ons 'n nuwe sak kry. Want my backpack is letterlik in hierdie sak. 'Cause there wasn't space for anything. Ek's 'n baie slegte vlogger. Ek het die hele food situation gemis, maar ek het hier 'n little cocktail gekry. Wat 'n mocktail. En dan is hier 'n street food market. Ons het Chinese noodles. Dis is die 100ste keer hierdie trip met die lekkerste teriyaki chicken. Ek het nog nooit sulke sagte hoender ooit geëet nie. En dan Dylan samosas gekry. Ek het ook niks van die market gevlog nie, want dit was Dis chaos. Dit was chaos. Dit is soos die besigste market. Hy is amper besigger as die een in Madrid. Al hoekom ek so sê, maar in Madrid is baie besig. Maar Maar hy is meer hy het space, daar's groter strate. Hierdie een het baie klein straatjies gehad. Almal my gestamp en stoot en ek was bang as ek my handjie so uitsteek, grip hulle my foon. Kan ons daarso foto's neem, dink jy? Waar? Ons kan nie in sulke straatjie wees en nie 'n cute foto neem nie, so ons moet eers stop. Moes eers stop om foto's te kry. Dylan is, soos ek sê, Dylan beste Instagram husband ever. Hy is so well trained. Toe ek settings verander, toe sê hy soos, wat my exposure is te hoog. Jy het nou gebeter my settings. Maar sy het. Jy het. Ek weet. Hier is die luxury deel van travel. My skouer val af fisies, wys. Daai ding weeg soos 500 kg. Daar's soos, as ek hom eens weeg, dink ek hy sou so omtrent so 15 weeg. Ja, maybe. Hier rot. Dylan sit vas aan 'n bos. Oh no. Sukses, hy het dit gemaak. He made it. By the way, ek dink nie ek het die klip al ingesit iewers nie. Want hulle sê dit lyk soos ek tronk toe gaan. Hy sê dis my prison fit. Ek dink ek stem saam met hom nie. Ek is baie cozy. Hy is baie sag. So julle sê dit lyk soos 'n prison fit. Jokes on him, dis sy actual prison fit. Hy het 'n groen broek gedra. Toevallig dieselfde kleurbroek as wat ek nou dra. So dalk het ek 'n prison fit aan. Daai is aan prison shoes. Daai skoene het fisies al die tronk gesien en ek dink nie is hulle al gewas nie. Hulle is seker nog nie gewas van die prison af nie. Nee, want ek het hulle nie gedra nie. Jy het. Nie in die tronk nie. Wat het jy gedra in die tronk? Crocs. Ja. Hy mag nie dit gedra het nie. Hulle het weggevat by hom. Ja. Ek het per ongeluk Okay, daar is hy. Hy het ingezoom baie ver en hy kon nie uitzoom nie. Shit. Crocs. Hulle het vir hom Crocs gegee. Maar fake Crocs. Crocs. Hulle is sweatpants. Oh, my little criminal. It's okay. Ja, Ja, wat doen jy? hoe laat vlieg ons? 7 uur. Hoe laat is het nou? 3:50. Sien julle daai? Daai is die lounge waar hulle ons access weier. Ek gaan nou ingaan. 10 minute. Ons mag oor 10 minute eers ingaan. Ons sit al hier vir 'n uur en 'n half. Ek gaan nou kyk of die Kom ons kyk stabilizer op. Okay. So om ons trip op te som. Wat sou jy sê is do's en don'ts van Londen? Van Londen. Moenie met jou foon uitloop nie. Moenie enigiets van waarde aan jou dra nie. Nee, Iemand gaan jou stop in jou mark. Nee. Soos die aktiwiteite wat ons gedoen het. Wat Die sou jy do's en die don'ts. Daar's nie regtig die British Museum, don't. Don't. British Gallery. Gaan in. Do. Gaan in vir die British Museum, dis verniet. Gaan in, gaan sien Gam Gam en die Rosetta Stone en fuck off. Dis op die grondvloer, is quick, easy. Ja. Dis dit. Wat jy loop. Ek sal nie sê daar's iets wat ons gedoen het wat ek nie sou doen behalwe dit nie. Dat was terrible. Dat was trash. Dit was 'n mors van tyd en 'n mors van energie. St. Paul's is impressive. Ek sal Big Ben is impressive. Do, gaan in. Yes. Budget As jy baie daarvoor. geld het, gaan Ja, in. dis duur. Maar ek sou volgende keer, hulle was die keer bietjie besig, so ons wou anyway nie. Dis so R700 om in te gaan per persoon. En dit was baie belangrik. So as ons in Westminster Abbey ingegaan het en in St. Paul's Cathedral, se R3000 net om in twee kerke in te gaan. My guy. Maar as we volgende keer so terugkom, sal ek ingaan. Ja. Ek dink dit sal die moeite werd wees. Ek sal ook na die British Gallery toe gaan. Daar's some good artworks daar binne. Ons het nie gegaan nie, Ons het want nie ons het gegaan nie, want ons het geweet nie. Want iemand Ek het het nie navorsing gedink gedoen nie. Ek het gedink dis waar ons gaan. Ek het gedink dit het alles is in een plek. Dit was nie alles in een plek nie. Eet vis en chips, dis regtig lekker. Ek het Ons een het 'n solid good pie pie geëet, geëet. maar ek het net een pie geëet. Meal deals. As jy hiernatoe kom, meal deal. 'n Monster is 2 pond, 'n broodjie is 3 pond. Dit gee jou 5 pond, klaar. En 'n Whisper is £1.50, dis 6,5 pond. Maar as jy alles Maar as jy die saam meal deal vat, is dit 3,5 pond. Hoe maak dit sin? So as jy 'n broodjie koop, kry jy basies 'n Monster en 'n chocolate verniet. En as ek ons trip moet oordoen, sou ek eerste Ek sou langer in die cabin gebly. Langer in die cabin Honestly, gebly dat was great. en dan eerste Londen toe gekom het. Dan Fair, Edinburgh okay. en dan die rustige deel. Want dan Fair kan jy enough, chill ja. en dan eindig jy op 'n good night. Want nou is ons moeg. Want ons het nou die besigste dele op die einde gedoen. Verstaan? Want ek my skincare aan die gang kry. Weer. Nog You never steeds. started. Ja, nee, ek hoor, ek stem saam. Dit is die begin van die honeymoon was great, want ons het niks gedoen nie. En Dis dit was amazing. Maar ons het so baie gesien Die einde terwyl ons niks doen. Ja, die einde was half, maar ons het geweet. Dit was moeg. Maar ons het baie Ek is gedoen. moeg nou. Ek is nou reg om in my eie bed te slaap. Oh my gosh, ek gaan so lekker slaap, mense. Ek gaan lekker slaap. Ons het een aand lekker geslaap. Ja. Dis net een aand. Ja, eerder die kussings is trash of die Bed is klein. bed is te klein of ek knars te veel. Soos daar's 'n Sy knars, jy kan dit hoor. Ek sal video insert. Hulle het Ja, ek sal weer verstuur. Dis insane. Ja, so eerder Hy klink soos 'n submarine. Jy weet as 'n submarine onder die water is en hy het 'n sonar, dan het dit soos doodstil en dan pong. Pong. Dis hoe dit klink as hy knars, want dit is doodstil. En dan sy knars in soos 5 sekonde interval. Maar ja, ek sou sê ek het een aand in daai huisie waar ons Die was wat Isle soos 'n of Man kasteel ja. gelyk het. Beste slaap Baie ooit. lekker slaap, maar dis sommer die kombuis is so Was soos 'n weighted blanket, so, dink ek. Jy kon lê daar. Jy lê net daar. Baie Dit lekker. was fun. En dis about Beste ding wat ons gedoen het op die trip, lekkerste ding. Lekkerste ding. Weet nie. Kakste ding is die museum, obviously. Kakste ding, British Museum. Trash. Beste ding? William Wallace Monument, hands down. Nee. Beste Beste ding. ding is die roadtrip. O ja, Soos die ja, hele scenic roadtrip. vibe. Die drives. Wat is actually, ek probeer nou dink wat is soos die coolste ding wat ons gedoen het. Die Johnnie Walker was pretty cool. Dit was cool. Johnnie Walker was pretty cool. Dit was cool. Wat het ons alles gedoen? Ek kan nie Beste ding, onthou hands down, Burger in the Mess. Hands down, daai burger. Daai bar waar daai mense gespeel het in die Daai was die agtergrond. beste burger. Okay, maar en dan okay, dit is ook net fun om by die huis weer te wees met net my huis winkels. Primark, champ. Primark was Five nice. Guys? Ek sou Five sê die Guys? beste ding wat ons op die trip gedoen het, was daai cabin. Ja, die cabin was cool. Soos ek het Dit was gelike om fun. vir die Niks te doen nie. eetkoringkies te kyk in die oggend en ek het gelike om soos die dorp te kan sien en net soos te chill. Ons het regtig net gechill. En ons is klaar met Mentalist vir die mense wat gewonder Ons het. het Die Mentalist fans, klaar miljoene gemaak. kykers al buite. Ons is Al klaar. sewe seasons. Sewe seasons klaar. Nou, ons weet nie wat om nou te kyk nie. Wat is my favorite activity? Ek weet nie, dis moeilik. My favorite activity was die drone vlieg. Hands down. Ek love daai little guy. Die Joy Dan. Die Joy Dan. Hy is gedoop, Die Joy Dan. die Joy Dan. Want hy is ons best friend Dan. Hy is ons best friend Dan, nou, Kevin and Caroline. Hand around the middle line. Ja, wat is die beste deel van die vakansie? Nou Nou gaan gaan. luister. In 'n goeie manier. Ek het baie daarvan gehou om in Notting Hill rond te loop. Dit was vir my baie cute. O ja, dit was ook cute. Soos net om daar rond te loop was fun. En soos al die chill dinge, al die cute dingetjies, soos Hoeveel Ek lag wil nou my jy? jelly bære. Cock jelly. Dylan love it. Sy sê dit kak, maar dit Dylan hou sy van het goed eers wat dit geproe. Dylan hou van goed wat cheap proe. Facts. Ja. Cheap chocolate. Cheap Ek chocolate, sal sakke hy vir 'n cheap soek het, chocolate. disgusting. Soos ek sal die chocolate gaan koop by Baker's Bin wat hulle die wat jy moet smelt. Ew. Oh, hy is die beste chocolate. Gee Hoe vir my goedkoper chocolate is, hoe lekkerder dit is. Big facts. Gee vir Big my facts. Lindt se dark chocolate sea salt. Tensy dit nou soos 'n Belgian chocolate truffle is wat ons in België geëet het. Daai goed was nogal daar het ek begin twyfel oor die cheap chocolate theory. Maar het ook nou die dag weer soos 'n R2 fucking roomys eet met cheap chocolate wat top. Hou vas. Ja, man. Waar is Daniel? Oh, okay. Jy kan sien die trip is nou op einde, want ek het vandag basies niks gevlog nie. Ons het nie veel gedoen nie. Ons het ons na market toe. Want hoor die dilemma uit. Chill nou maar net so. Want ek het so 'n sak gekoop. Maar bloue. En toe het ek al ons shit hierin gesit toe ons nou moes pak, want as always was ek overweight. My sak nie, ek nie. I know that. Maar my sak was overweight en toe was hy. Toe sit ek my rugsak binne in die sak. Soos so, laat hy so lê en toe pak ek nog goed op dit. Toe skeer ek hom hier waar die zip is. Het ek hom toe zip, toe val die zip af. So toe moes ek en Dylan teruggaan na die market toe waar ek dit gekoop het om die sak te kry. Om die blou een te replace. Ons het die blou een ingepak om hom te fix. Maar ons het nou 'n pinke ook. Big sak story. Ja. Die bord nou. En dit het ons heel rukkie gevat om die winkel te kry waar ons die gekoop het, want daar's soos 100 winkels wat dieselfde lyk. Maar it's not the same. So ja, die trip is nou op einde. Dankie julle dat julle ons gejoin het vir ons honeymoon. Dit was lekker. Dit is my nuwe look, kom met my oor gesien. Hy is inspired by Helen Carroll. Yeah. Maar ja, ek gaan dit wrap hierso. Julle stel nie belang in hoe ons vlieg nie. Boring as fuck. Thanks for watching.